Goeiemôre, is Donderdag, is 5 Maart, Dirk aan hierdie kant. In 2 Kronieke 7 vers 14 lees ons die bekende teks: As my volk oor wie my naam uitgeroep is, berou toon en bid en vra na my wil en wegdraai van hulle bose weë, sal ek vanuit die hemel uit hulle aanhoor en hulle sonde vergewe en hulle land genees. Nou koning Salomo het op die jong ouderdom van 12 sy pa as koning opgevolg. Hy het die planne en die voorbereidings wat Dawid vir hom nagelaat het gevolg en hy het begin om die tempel te bou. 20 jaar later was die pragtige tempel sowel as die paleis voltooi tot Salomo se bevrediging. En is toe dat die Here aan hom verskyn het met die belofte in ons vers vir vandag. Die belofte was egter verbind aan 'n waarskuwing. Indien Salomo wegdraai van God se voorskrifte en gebooie af, sal God Israel wegdryf uit die land wat hy aan hulle gegee het en hy sal die tempel wegvee. Ons lees dit in vers 19 tot 21 van 2 Kronieke 7. Salomo se bewind was die goue era van die koninkryk van Israel, maar in dit self het dit die kiem van vernietiging gedra. Salomo het baie buitelandse vrouens, het 'n negatiewe invloed op sy geloof gehad. In 1 Konings 11 lees ons: Veral in sy ouderdom het Salomo se vrouens hom verlei om ander gode te dien. Toe het hy die Here sy God nie meer met soveel toewyding gedien soos sy pa nie. Salomo se rykdom was ongekend, maar tog moes sy onderdane baie belasting betaal. Toe sy seun Rehabeam hom opgevolg het, het hy die belastinglas nog hoër gemaak. Israel het gerebelleer. 10 van die 12 stamme het Rehabeam as koning verwerp. Hulle het Jerobeam, wat afgode aanbid het, as hulle koning verkies. 400 jaar na die bou van die tempel het die Babyloniërs Jerusalem binnegeval. Die stad is van al sy rykdom beroof. Baie mense is doodgemaak en ander is as slawe weggevoer. Salomo se tempel is in geheel verwoes. Hierin is vir ons 'n les vir elkeen. Ons kan nie met God speel nie. Indien ons sy beloftes ons eie wil maak, moet ons nie nalat om sy bevele te gehoorsaam nie. Die Heilige Gees sal ons wys hoe om dit te doen. Here, vergewe ons ons baie sonde en gee aan ons 'n gees van gehoorsaamheid. In Jesus naam. Amen.